Goeiemôre broers en susters en vriende, baie welkom by ons dagstukkie. En soos ek gister ook gesê het, dankie vir almal wat kyk en dankie dat ons saam in julle huise kan inkom op hierdie wyse met 'n boodskap. En al kyk julle dit in die middag of in die aand, ek is bly as dit vir julle iets beteken. Ons is in die Paastyd, hierdie 40 dae tussen Jesus se opstanding en sy hemelvaart wat donderdag, vandag oor 'n week is volgende donderdag. Ja, dis al vandag donderdag. Wat volgende donderdag is hierdie 40 dae. En daarom hierdie week konsentreer ons op die verskynings van Jesus wat in hierdie tyd plaasgevind het. Ons gaan volgende 'n stukkie lees in Johannes 20 as jy daar wil oopmaak so lank, Matteus, Markus, Lukas, dan kom jy by Johannes 20 hier in my Bybel op bladsy 153. Terwyl jy daar oopmaak, die mense wat gister verjaar het was John Smits. En vandag is daar sommer 'n groot klomp in die gemeente wat verjaar. Henk Kroning en Jessica Kroning, François Cronje, Andri Silje, Letty Jordaan, Rihanna van der Westhuizen, Elise Oudendal en Lindy van der Merwe. Vir almal van hulle sê ons baie geluk en mag die Here dit vir jou 'n mooi spesiale dag maak en mag jou mense wat naby jou is, wat vir jou lief is, vir jou vandag bederf en dit vir jou sommer baie mooi maak. Intussen wil ek ook herinner weer aan ons nagmaal Sondag. Sorg dat jy Sondagoggend 9:00 'n stukkie brood of 'n druiwesappie gereed het en dan kan ons saam nagmaal gebruik Sondagoggend by die oggenddiens. Kom ons sit net so, dan word ons eers stil voor die Here. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat U vir ons goed is. Baie dankie dat ons vanoggend weer kon opstaan en 'n mooi nuwe dag kan beleef. Dankie vir elkeen wat vandag gesond is en met wie dit goed gaan. Dankie Here dat ons uit U genade kan lewe. Dankie dat ons gisteraand by ons president ook kon hoor dat ons vorder op hierdie pad van die ingrendeltyd en Here dat dit verslap kan word aan die einde van die maand en Here ons bid ook vir al die besighede en al die mense wat in hierdie tyd skade ly finansiëel en wat swaar kry, dokters en spesialiste en besighede en selfs boere en gewone salarisstrekkers. Daar's soveel mense wat bekommerd is en wat regtig swaar dra. Wil U vir hulle moed en krag en ywer gee en vir hulle deur hierdie swaar tyd bring. Wil U ons land deur hierdie swaar tyd bring, Here. En dat ons nie sal ondergaan nie, maar dat ons weer sal kan opstaan en terugkyk en tog weet dit was 'n goeie tyd wat ons nader aan U gebring het. Ek bid vanmôre vir almal wat siek is in die gemeente ook, Here, dat U regtig vir hulle sal toevou met U liefde. En dankie dat ons weet U sorg. Dankie dat ons gister wonderlike nuus gekry het van Wilma van Gent, wat die uitslae was van die siekte wat sy het en dat dit sommer baie beter gaan daar in die hospitaal ook met haar. Ons bid spesiaal vanmôre in ons gemeente vir Dirk en Petro Prinsloo, Here wat gister by die dokter was en Dirk is baie siek en ons vra dat U vir hom toevou met U liefde en vir hulle krag en genade gee. En elke tree saam met hulle stap en U wat wondere kan doen. Here, dat U ook in hulle lewe ingryp met U wonderwerke. Seën U vir hulle as die groot geneesheer. Dankie dat ons môre U woord kan lees en daaroor dink. En Here, dat ons aan U kan toewy deur die woord. Heilige Gees werk deur die woord en kom vanmôre in ons harte ook in met U woord. In Jesus naam. Amen. Ek wil vir ons 'n stukkie lees vanmôre in Johannes 20. Ons het nou al gelees oor die Sondagoggend, die opstanding en Maria wat by die graf kom en Petrus en Johannes en die graf leeg vind. Toe het ons in die week ook gelees van die Emmausgangers op hierdie Sondag waar Jesus saam met hulle stap op pad Emmaus toe en daar saam met hulle tot daar kom en dan is dit Sondag aand en dan lees ons van hierdie eerste Sondag aand daar in die ou stad Jerusalem. Daardie Sondag aand was die disippels bymekaar. Alhoewel die deure gesluit was omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang is. Wat 'n wonderlike gedagte nie. Hulle sit daar vreesbevange in die bosaal in Jerusalem, daar waar die Here die nagmaal ingestel het 4 dae gelede. En hulle is vreesbevange vir wat
dalk met hulle ook kan gebeur, dat hulle ook vervolg word en ook gekruisig kan word soos Jesus, is maar net menslik. En dan deur geslote deure, die volgende oomblik is die Here by hulle. Die verheerlikte Jesus wat by hulle is, met 'n verheerlikte liggaam. En tog die tekens draai van die kruisiging, want hy wys vir hulle sy hande en hy wys vir hulle sy sy, en hulle kan met hulle eie oë sien, maar dit is die Here wat by ons is. Ek dink eers skrik hulle, is dit nie dalk 'n spook nie, of 'n verskyning nie. Hoe werk dit? Want skielik staan hy by ons en die deur is dan toe, het niemand ingekom nie, maar hy is hier by ons. En dan wys hy vir hulle, ek is by julle. En hulle het hierdie vrede wat oor hulle kom. En dan groet hy hulle ook met hierdie groet wat die Jode vandag mekaar nog steeds groet as hulle sê Shalom, vrede vir jou. Maar hulle sê, Jesus groet hulle nie net sommer as 'n gewoonte, soos ons sê, hoe gaan dit? En gaan dit goed met jou? En vrede vir jou nie. Wanneer die Here kom, dan groet hy hulle met die ware vrede, wanneer hy sê, vrede vir julle. Dit is so asof hy sê, en as mens die oorspronklike taal lees, asof die Here vir hulle sê, vrede vir julle, en dan lyk dit of, ja, okay, maar hulle glo dit nog nie. En dan sê die Here vir 'n tweede keer, vrede vir julle. En die manier wat dit geskryf is in die oorspronklike taal, wil ek amper sê, dink ek, Jesus het dit gesê, vrede vir julle, en toe is hulle so verslae en verstom, en dan skree hy dit af uit, hoor die mense, ek sê vir julle, vrede vir julle, my vrede gee ek vir julle. Natuurlik, daar buite is nie vrede nie, daar's opstand in Jerusalem, daar's gevaar, hulle lewens is in gevaar, maar nogtans, al gaan dit daar buite sleg, hier binne is vrede. En daarom sê ook vir hulle, die vrede wat ek vir julle gee, is nie die vrede wat die wêreld gee nie. En wat 'n wonderlike voorreg nie, dat die Here se vrede is nie afhanklik van wêreldse vrede nie. Ons kan nie wag vir die Here se vrede, tot op daai dag wat ons sê, maar ons het nou absoluut vrede in ons land nie. Nêrens op die Kaapse vlakte maak bendes mekaar meer dood nie. Nêrens is politieke partye meer nydig op mekaar nie. Nêrens in die wêreld is daar meer oorlog nie. Nou kan die Here se vrede kom nie. Gelukkig nie. Die Here se vrede is vrede ten spyte van. Ten spyte van COVID-19, ten spyte van finansiële druk, ten spyte van siekte, van nood, van mense wat doodgaan, van vrees wat daar buite lewe. Kan die Here vanmôre, alles jou deur op toe, soos my studeerkamer deur nou hier toe is, kan die Here inkom en by ons kom staan en vir jou sê, vrede vir jou. En as jy dit nie mooi hoor nie, wil hy dit vir jou harder sê. Hoor hierso, ek sê vir jou daar waar jy nou sit en kyk en luister, vrede vir jou. My vrede, my shalom gee ek vir jou. My rustigheid, my kalmte, my tevredenheid moet oor jou neerdal en jy moet weet, die Here is by my. En daarom het ek sy diepe vrede in. En dis 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, sê Paulus. Wat ons nie kan beskryf dat in hierdie omstandighede ons hierdie diepe vrede in ons harte het nie. En dit wat ek jou toewens vandag, en ek wil jou ook groet dan vandag met die woorde Shalom, vrede vir jou. Mag die vrede van Jesus in jou hart wees. Al is jou deur vanmôre toe ingegrendel in jou huis, kom hy deur die grendel met sy vrede by jou. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat u opgestaan het en dat u verskyn het. Dat u hande in die sy vir die disippels wys dat hulle kan weet dis u. En daarom weet ons ook vanmôre, u het opgestaan, u is die lewende Here, u is by ons. En u kom in ons huis, in ons kamer, in ons plekke, en hier in my studeerkamer kom u in. En u sê by my en Elsbeth, en u kom sê vir ons vanmôre, vrede vir julle. Dankie dat u dit deur ons vir almal vanmôre wil sê, en dat u dit self wil sê, my vrede gee ek vir jou, die vrede wat nie van die wêreld is nie, maar my vrede, wat ten spyte van die wêreld is, maar 'n alles oortreffende vrede is, mag dit in jou harte heers. Dankie Here vir u shalom, vir u vrede, in Jesus naam, amen. Mag die Here jou seën vandag, en dink oor sy vrede, dink sommer baie daaroor, en leef in sy vrede.